Nog stormweer moontlik oor groot gedeeltes van Suid-Afrika Vrydag en die komende naweek met 'n koufront wat ook die Wes-Kaap nader. So hier is die voorspelling. Vrydag het ons steeds daai oppervlak trog wat heelwat vog afbring vanaf die trope oor ons buurland, die Noord-Kaap, en dan sal die vogtige lug en donderbuie versprei oor dele van die Oos-Kaap, met ook verspreide donderbuie wat beweeg later oor KwaZulu-Natal en nogmaals die Hoëveld en die Laagveld van Mpumalanga met enkele donderbuie vir die omliggende provinsies. Die weerdiens het 'n vlak 2 waarskuwing in plek vir die moontlikheid van hewige storms nogmaals hier in die Noord-Kaap, dele van die Vrystaat, die noorde van die Oos-Kaap en die weste van KwaZulu-Natal. So asseblief wees maar net versigtig, dit kan 'n sterk winde, skadelike winde en swaar reën veroorsaak. Voor hierdie koue front wat die Wes-Kaap nader, gaan die wind so 'n bietjie optel oor die westelike binneland Vrydagmiddag met 'n matige noordoostewind wat fris kan waai teen tye al langs die kus en dan ook 'n fris noordwestewind voor daai koue front laat Vrydag aand, hoofsaaklik oor die Skiereiland en die Oeverstrand. In die Wes-Kaap gaan dit mistig wees Vrydagoggend al langs die kus en in Kaapstad later 23 grade, maar dit raak lekker warm oor die binneland met temperature so rondom 30 grade en dan later gaan die wind ook optel in die omgewing van Laingsburg met stormweer ooswaarts van Laingsburg wat gaan beweeg oor Beaufort Wes, hoofsaaklik dele van die Oos-Kaap, maar daar is 'n kans dat 'n vinnige storm kan beweeg hier oor Oudtshoorn en die tuinroete, maar ek dink daai storms gaan eintlik maar meer ooswaarts opsteek hier in die omgewing van Jeffreys Bay en Nelson Mandela Bay. 'n Stormagtige middag vir dele van die Oos-Kaap, veral oor die noordelike gebiede waar ons 'n vlak 2 waarskuwing in plek het, en dan later kan 'n stormweer ook beweeg oor dele van die kusgebiede, veral in die omgewing van Port Alfred en Oos-London met 'n noordoostewind wat begin optel al langs die kus. Later gaan daai noordoostewind ook matig tot fris waai al langs die kus van KwaZulu-Natal, 29 in Durban, 31 in Pietermaritzburg met 'n 30 tot 60% kans vir donderbuie oor die noordooste. Dit gaan ook later weer stormagtig raak in dele van Mpumalanga, veral dele van die Hoëveld, en dan later gaan die storm weer beweeg oor die plateaurand en in dele van die Laagveld in beweeg. In Limpopo 30% kans vir donderbuie, maar dit gaan hoofsaaklik gedeeltelik bewolk wees met temperature so in die hoë 20s en rondom 30. Daar gaan eintlik maar meer wolke opbou in dele van Noordwes met 'n skraal kans van 'n donderstorm, maar ek dink hulle gaan vinnig wegwaai of min en geen reën veroorsaak nie. En dan in die Noord-Kaap het ons daai trog wat storms aanvanklik gaan meebring in die ooste van oos van Upington en dan later gaan donderstorms weer opsteek wes van Upington, strek hier oor dele van die Karoo en later die Wes en die Oos-Kaap bereik. Dit raak ook later stormagtig oor die suide van die Vrystaat met 'n 30% kans vir donderbuie oor die sentrale gebiede. Miskolle hier en daar oor dele van die Hoëveld, maar later gedeeltelik bewolk en warm tot baie warm met ook enkele donderbuie Vrydag in die voorspelling vir Gauteng. Stormweer sal beweeg oor dele van ons buurland, soos daai trogvochtige toestande afbring met donderstorms wat kan hewig raak ooswaarts van Upington en Keetmanshoop. Maar meeste van die storms word verwag hier oor die westelike binneland van Namibië en met 'n storm wat moontlik kan beweeg oor Walvisbaai. Dan baie vroeg Saterdagoggend gly daai koue front oor die suidweskus. Hy is swakkerig en kan net ligte reën bring, met meeste van die reën wat gaan val oor die bergliggende gebiede en donderstorms wat gaan voortduur vanaf die middag tot 'n Saterdag aand oor die sentrale gebiede. Saterdag aand oornag tot Sondag gaan stormweer beweeg oor KwaZulu-Natal met dit steeds koelerig is agter daai front al langs die kus en enkele donderbuie sal weer opsteek oor die sentrale en noordooste van Suid-Afrika. Dis al van my af. Geniet julle Vrydag.